Goeiemôre familie, welkom by om saam met ons. Dankie dat jy saam ingeskakel is vanmôre en ek hoop vanmôre kan ek so 'n bietjie met jou hart praat. Jy weet, partykeer moet ons ook leer om met onsself te praat. Ek sê baie keer, ja, ek praat af en toe met myself want ek het so 'n bietjie 'n goeie opinie nodig, nê? Maar kom ek dit vir jou sê dat partykeer moet jy en ek geestelik ook met onsself praat. Kyk gou wat sê Psalm 42 vers 6. Hy sê, wat buig jy jou o neer o my siel en is jy onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig. Hoor wat gebeur hierso. Dawid praat met homself. Hy sê vir homself, self, wat gaan aan met jou? Hoekom is jy so laag te plek in jou lewe? Kyk op, God is met jou. God is aan jou kant. Hy is saam met jou. En ek wil vandag vir jou sê, partykeer in ons krisisomstandighede moet jy en ek leer om met onsself te praat, moet ons stop en sê, hey, wat gaan aan met jou? Tel op jou kop, luister, God wil met jou praat. Stel jouself in, stel jou oor in om God se stem te hoor. Kom ons doen dit vandag. Kom ons praat met onsself. Kom ons sê vir onsself, hey, kyk op, God is aan jou kant. God is saam met jou. Jy is nie alleen nie. Weet dit vandag. Praat met jouself. Praat jouself moed in vandag, want God is aan jou kant. Kom ek bid vir jou. Dankie Here dat U vir ons is, saam met ons is en met ons is, Here. Ek wil bid dat ons van vandag af met onsself sal praat en op te staan en U hart te hoor vir ons, Here. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. God bless you.